It's a very rare story. It's a very, very special story. And I'd like to read out Kloppies' CV. His name is Yapi, but we call him Kloppies. Kloppies began his military career at 3 South African Infantry Battalion in Potchefstroom when he was 19 years old. After his basic training, he joined Special Forces and completed the selection course as described earlier to you in 1978. His first operation was in Rhodesia, into Mozambique. He was involved in operations to sabotage bridges, lay landmines and conduct ambushes. His first big operation was in 1982, called Kerslig in Angola. And it was from that we received an Honoris Crux decoration for bravery. Although he lost most of his hearing in his left ear, from that operation he continued to be an operator and instructor in Special Forces. After serving for 21 years, Kloppies resigned with the rank of Adjutant Officer, Class 1, and for those of you who want a better description of that, also a Sergeant Major. He holds his second decoration, that being a PMM, the Pro Merito, which he received as a troop. Such decoration was usually reserved for the rank of Major or Staff Sergeant. However, his favourite decoration is his Gold Operator's Badge with Diamond for 21 years of service. In 1998, Kloppies resigned from Special Forces to demolish landmines in Mozambique, and almost 4 years later he became disabled after a freak accident. His topic will be Operation Kerslig, and I'd like all of you to give him a huge round of applause. Ek kom Afrikaans praat, ons het ook genoeg vir Engels gehad. Snaaks, ek het nog nie 'n grapie gehoor vanaand nie. Alhoewel Kali dapper probeer het, ja. Ek kan dit nou nie waag nie. Maar hier op Loftesversveld nou die Saterdag toe sla oom in Rooibok Biltong en Kerf. En die span het al daar begin op die veld en hier kon so 'n mooi jong dametjie ingeloop met hierdie mooi sjoebroekies en oulike boutjies en goedjies. Kom staan op, dametjie kom sit hier so skuins voor hom en die game begin en hy gee vir haar 'n bietjie so sakboekie biltong wat hy gekerf het en dit kyk halftyd toe staan almal so op en rek litte en gaan te kere en die dametjie kyk so skamerig om en sy klop so 'n paar boutjies en sê, "Joe, hoe slaap my boutjies nou?" En oom Klaas sê, "Ja, ek het hulle net nog versnork op." Nou mense, ons sal op seker eet en die kere gaan so, ek gaan abbrevies. Ja, in 1981 het ons ewe skielik begin bevele kry om al wat 'n olietank is in Durban omgebied, om die ding te bekruip, gate in die drade te klip en so voort, so die honde weg te hardloop en ek het so gebukkend geloop vir 3 weke dat ek nader begin loop as soos 'n spoorsnyer. Want my rug was al so styf van al hierdie gebuk en gekruipery. Maar ons is toe later dan gebrief dat ons gaan 'n olietankplaas opblaas in Luanda, hoofstad van Angola. So ek sê dit was hier Oktober maand 1981 gewees. Ons is dan afgevlieg, lange baan toe, ons het daar ingeoefen met die strykrafts en dan die Barracudas, dis die skiebote waarmee 4 werk. En toe ons dan weer klaar is, het ons opgevlieg Walvisbaai toe, daar aan boord gegaan by die SAS Protea. Dis was ons moederskip en dit het die strykrafts kos gegee en brandstof ensovoorts. En ons was dan so 'n week of wat op die skip
Hy het dan meer spasie. Daar is 'n foto daar, waar 4 van ons op die SAS Protea staan. Is dit die foto? Op, heel regs, as ek dit reg kan onthou, dan is dit nou, is dit ek wat daar staan, dan Piet van Zyl, of sy bynaam Piet Faatjie, dan ons spanleier, kaptein de Kok, of Kokkie, en dan die bystand operateur, Darius Botha. Ons het dan, toe ons in die gebied water kom van Luanda, het ons oorgeklim op die struikrafts, en ou het so, asof jy tuis kom op die skip. Ons het al regte soos voeties geloop om goed te want ons is al lank op daai skepe. Generaal Kat Liebenberg was toen nog 'n brigadier, en hy was saam met ons gewees vir die nodige ondervinding. En hy het ook nooit 'n caps gedra nie, maar hy het ons ook al kop gehad. Hy en kolonel Andre Wesby, nou, om Kat se kop het gelyk of hy 'n klomp Zimba chips daarop uitgegooi het. Het hy velle opgestaan. Maar ons het toe ingeoefen nou, en daar's 'n foto waar ons gereed maak, ek en Piet Faatjie, ons het sulke verbande om ons elmboog gedraai. As jy laat jy nie jou elmboog deurkruip op die grond nie. En dan die volgende foto daarna is net voordat ons van die struikrafts afgeklim het op die barracudas. Elkeen van ons het 3 limpet myne gehad. Elkeen was so by die 6 kilogram. Maar jou kit was omtrent so tussen 30 en 35 kilogram. Ja, dis extra drups en wapens en ammunisie en handgranate en goed. Alles wat jy dalk mag nodig kry. Nou, nadat Kokkie vir ons uit die Bybel gelees het, is ons by die foto. Ek sit nog hy heel voor en Faatjie net agter my. Hang af, hoe sit al hy foto, die negatief, elke keer is hy verskillend. Dan is ek links en dan is ek regs, so ek weet nou nie waar sit ek nie. Maar in elk geval, direk daarna, toe was dit, nadat Kokkie vir ons gelees het en gebid het, was dit kiet op, en ons is buiten aan die dek toe, en die gevaarlikste van enige see-operasie vir my, was hy scrambling net af na die struikraft toe. Die net het sulke halve meter blokke met tou, maar die toue is so hard so staal. Nou klim jy daar oor, nou hang jy net aan die net. As jy nou daar afval, dan is dit bodem toe. Nou kom die barracuda bote daar om, dan kyk jy vir ons, hy is so 50 meter onder jou. En net as jy gereed maak, dan is hy so 30 meter bo jou. So nou, in between as hy by jou verbykom, moet jy maar spring. As jy altyd op die boot was, dan het jy altyd gesê, ag, dank die Vader, dis verby. En ons is dan uit na die strand toe. 4 het ons hulle drulle, hulle verken en gaan bekeer maar ons is toe droogvoets op die land en toes ons in 'n enkel ry en ek was heel agter, ek het die agterhoede gedek. En daar gekom, was daar so 150 meter. Mense, dat ek net sê, ons het 'n volledige model gehad van daai ding wat gebou was. Elke tent, gasbol, die riffinderry, alles was daar gewees. En ons het dit so goed geken en ingeoefen en gedrol, dat ons presies geweet het waar om te gaan.
ons het daai stuk oorgekruip en daar het ons, al die spanne, is toe na hulle eie teikens toe. En ek en Kokkie en Faitjie het na ons toe gegaan en Faitjie het eers sy myn geplant. Ek het my eerste tank gedoen en Kokkie het wag gestaan. Ons was toe besig met elkeen ons ander op ons tweede tanks. Toe gebeur iets wat niemand ooit sou verwag het nie. Faitjie se tank het ontplof. Of sy, die limpet myn, moet ek sê, het ontplof. Nou, mense 6 kilogram is een helse ding. En onmiddellik het miljoene sirenes begin loei. En soos ek sê, daar was 88 tanks gewees in daai tankplaas. So dis 'n reuse plek. En die wagte het oorals uitgepeel waar die donders gelê en slaap het. En gelukkig het hulle daarom nie in ons rigting onmiddellik gehardloop nie. Ek het op my knieë gesit, besig met die limpet myn. Jy het jou detonator en dan het jy daai detonator 'n myl en jy het 'n 4 myl wat jy hom indruk. En dan toets jy hom, dan plaas jy die detonator in die myn en jy druk hom met die buffelsnop vas. En jammer ek het nie die naam nie. En dan sit jy hom teen die tank, nadat jy die tank skoon gemaak het. Nou die myne is dieselfde kleur geverf as die tanks ensovoorts. Dis so spesmagtig, ons doen dinge beter. En dan trek jy die myn se veiligheidspen uit en dan trek jy die anti-lug pen uit. Nou, die anti-lug, as jy na 'n halfuur, as jy nou weg is, en daar kom 'n ou nou wat nuuskierig is en hy wil nou kyk, wat is die? En as hy hom afhaal, dan ontplof die myn. Ek het dit so gedoen, maar toe ek my tweede myn, ek moet dit sê, ek het my honoris groeps goud verdien, om daai myl, 4 myl, in mekaar te druk. En die vader weet, jy weet, iets is voetief in die myn, toe my myne het ook al toe afgegaan. En die spanning en die drukking was iets vreesliks gewees. Julle kan net self indink. En daartoe begin vir die ander spanne se myne ook ontplof. So, ons het nou aan daglig gewerk daartoe. En ek het toe my myn gedoen, ek kom teruggesit en ek het die mynslagpen uitgedruk, maar die anti-lug wou nie uitkom nie. Nou, ek het die myn toe afgehaal, en ek trek hom dalk teen 'n hoek of iets. En toe ek hom uittrek, toe skiet die pen, wat na 'n halfuur teen die tank moet vasskiet, skiet toe uit in my gesig. Toe weet ek, dit moet nie gebeur het nie. Mense, maar ek plaas daai myn terug, so sag, so kan kom. En ek hardloop daar weg. Toe sê ek vir myself, ek verdien 'n dapperheidsmedalje. Maar Piet Faitjie, hy het dieselfde gehad. Maar ek kan jou wys, dis spesmagte. As jy 'n ding moet doen, dan gaan jy hom doen tot jy gestop word. Toe ek en Faitjie by Kokkie aansluit, toe kom daar 'n trok aangejaag. Nou die trok kan vol troepe wagte of iets wees. En toe ons onder gaan skuiling soek, toe kom daar so 'n bleek gesig Portugees aangehardloop. En hy staan vir ons en kyk, hy seker nie 2 meter van my af nie. Maar as skieter kom, dan val hy terug in die pad. Ek het die sagte wapen gehad, met 'n suppressor op. En
dan gaan die trok stop en weet, dan stop hy by ons. Maar die trok is toe die brandweer trok gewees en hy is toe verby en die bleek vir hulle pad gekry. In elk geval, toe sê Paatjie, ag Kokkie, ons moet gou, hy wil myne plant onder die pype, daar het so van die opgaartanks, het daar so 6 tot 8 sulke drukpype verby ons geloop. En ek sê vir Kokkie, dit is op ons ontsnaproete. Kom ons gaan plant op daai opgaartanks. Mense, die opgaartank is so breed soos 'n, of 'n deursnee, so breed soos 'n rugbyveld in die lengte. Net om julle 'n idee te gee. Maar Kokkie het gesê nee, hy plant nou die myn hier. Paatjie moet aan die kant gaan, laat hy net sy myn klaar plant. Mense, dit is voor ons hardloop mense rond en ligte flikker. Jy kan vir net self indink. Ek het nou nie tyd om dit nou te sê agter te verduidelik nie. En ek het opgestap na die pad toe. Ag, dit is 'n paar meter. Ek was toe half drukbekkel, dat die kaptein nog nie my idee wil koop nie. Maar daar is nie tyd om te strei nie, jy weet. En toe ek terugkom en ek kyk, toe het hy die myne geplant, maar hy het nie die penne uitgetrek nie. Sê vir hom, kaptein Kokkie, jou penne. Hy het net gesê, man, fok het, dat dit nog verweet, sorry, maar dit is wat hy nog gesê. Hy het die myn uitgehaal en die myn omgedraai, presies wat ek gedoen het met my vorige myn. Die een pen uitgetrek en toe hy sy anti-lug trek, toe ontplof die myn. Ek was so 4 meter van hom af gewees, maar ek het gestaan en Paatjie het nou gesit met sy myn gereed om te plant. Maar ek het so in die ronde getol en al wat ek onthou ek gesê het is die fucking myn het afgegaan. Sorry, maar dit is wat ek ook nog gesê het. En ek het my omkry. Maar ek het geskree soos 'n vrou wat op 'n rot trap. My hare was aan die brand. Ek het eerste graad brandwonde in my gesig gehad. As ek nie nou iets skiep nie. 'n deel van Kokkie het hier op my magasyne gelê. My hand se spiere was hier afgeskiet, afgesny. Kokkie se hoop van sy kop het op my waterbottel gelê. En my broek was weg. Was weggeskiet van my bene af. En dit was van 'n gate gewees en goed. En ek was sopnat gewees en dit was nou alles maar seker van Kokkie se pensmis en goed. En bloed en ek weet nog nie wat alles nie. En ek het onmiddellik, het ek presies geweet wat om te doen. Waar Kokkie gesit het, was so net 'n diep gat gewees. En ek het probeer van hierdie grys vir dit uit te grom, maar dit was so warm, ek kon nie daar aanvat nie. Toe's ek deur hy pype, en nou is ek sopnat van die bloed. En my wapen was ook weg, ja, dit is die laaste gewees. Maar ek is daar deur hy pype soos 'n paling deur olie. Ek moet dit, kan iemand my net kom hou vas? Of voor ek nog 'n kalie trek hierso. Okay, dankie. Ja? Nee. Ja, hou my vas. Jammer, ek moet nou nie oor die binnekant het nie, so my balans is maar. En ek het so deur die pyp en ek het by Paatjie gekom.
ek het hom in sy die bewustelose houding gesit van die medies. En ek het sy mond skoon gemaak en ek het in die tong ingesluk het nie. En ek het my baby nagelos. Ek is deur die pype weer, dat ek die pype tussen my en die vyand kon kry. En ek het gehardloop vir ons noodrv. Daar aangekom, ek sê nou hardloop, is maar meer 'n geskommel gewees om daar uit te kom. Maar toe ek daar uitkom, toe dog Jack Greef, weet ek is een van die vyand, maar omdat ons so baie in die nag gewerk het, en mekaar so goed geken het hy my onmiddellik my profiel geïdentifiseer. Jy weet, breë skouers, smal, jy weet, hy kon my maklik identifiseer en my toe nader geroep en gesê, kloppies, waar is hulle jong? Ek sê vir hom toe, kyk, Faitjie lewe, Kokkie is dood. Die sê vir my, sal ek die reddingsspan kan terugvat soontoe. Ek sê, laat ons gaan. Kom sommer, terwyl ons nog lekker jonk is, jy weet. Want daar is nie baie tyd nie. Ek het die ouens toe teruggelei soontoe waar dit gewees het. En terwyl ons na Kokkie gesoek het, het ek vir Faitjie gelos het, hy was weg. Toe ek so omgedraf het, hier kry ek vir Faitjie waar hy kry. Jy, Faitjie, kom, ons gaan huis toe. Toe gryp hy my so om, hy kaal bene van my. En hy sê, moet my net nooit weer so los nie. So daai want hy was blind, hy is doof. Hy weet nie wat het gebeur nie. Hy dog toe ek is 'n wag wat sy mond skoon gevoel het. Ek na so ontploffing, jy het geen begrip van tyd nie. In elk geval, ek het toe vir Faitjie daarop. Maar ons was beide geskrik en verskrik na daai ontploffing. My hande het 3de graad, 2de en 3de graad se brandwonde opgehad. En my hele voorlyf was gebrand gewees. Ek het net 'n onderbroek aangehad. Ons is toe terug. Mense het om dinge kort te maak. Ek wil bitter graag nog 'n myn op daai opgaartank geplant het. Ek het nog vir die ou landsmeet gevra vir Sam Fourie. Hy is ook nog al oorlede. Het jy nie nog myne by jou nie, want ek was van plan om nog een te plant. Noem het Dommelstrand. In elk geval, ons is toe terug. Gelukkig sê hulle, die 2 bote met die beseerdes op, kom agter, dan lig hulle ons op. So ek het nie in daai toestand verwag om hy net weer uit te skrambel nie. Ek het hom 'n mis gegee daarin. Toe ek afklim, bo op hy strykraft, toe kom daar so 8 vlooties aangehardloop. Hulle is ook groot ouens en harde manne. Ek sê, manne, los my. Want as jy gebrand is, moet niemand aan jou vat nie. Maar daai manne het vir my toe, hulle vir my daar by operasietafel neergegooi, toe ek nie meer 'n vel aan my nie. In elk geval, die dokter het my probeer uitsit, maar my adrenalienvlakke was so hoog, dat net geen ding kon my onderkry nie. Hy het my maksimum gespuit van die en van daai, maar ek was wakker, ek kon my nie aan die slaap kry nie. Ons is toe terug die volgende dag, ons oorgelei weer terug op die SAS, Protea, en uiteindelik toe in die ou eenmil te lande gekom. Ek het so na 3 weke dat hulle my ontslaan, maar Piet Faitjie het nog baie langer daar gebly en het omtrent 20 jaar gevat
om sy oog en gehoor in 'n bruikbare vorm te kry. Ja, dit is 'n ding om na my ongeluk in Mosambiek, weet nou dat ou blind is, weer mee te maak wat Faatjie gehad het. En 'n mens verstaan dit ook nie altyd hoe om met 'n gestremde of 'n gestremde persoon te werk nie, of 'n persoon met 'n gestremdheid, ek moet dit so sê. Maar ja, ek het goeie vriende, Spesmagte is naby my, Willie, Flip, Marx, en die manne wat toe ek deur donker tye gegaan het, want moenie dink as jy blind is nie, die mense, dan steur hulle jou eers. So ek het maar op die harde manier geleer om geld te belê. En ja, tot nou die dag, toe die ou op my glas oog gesteel. Ja, ek kon dit net nie glo nie. Ek het in my badkamer gelos en ek het 4 ouens gehad wat my badkamer die volgende dag uitgeverf het. En dus ek oog op sommer weg. En so oog is R14.000, dan sê one more, jy moet maar 'n bietjie wag. En daar gaan ons nou so baie mense daar by 1 mil dood. Hulle moes nou verander, ons moes nou 9 mil. Mense, baie dankie dat julle aan my geluister het. En hierdie aand, ons gaan nog 'n kalle kry om ons nog 'n paar toertjies te doen.